Julle, dis al my lekker tyd van die jaar, is dit nie? Nee, so op pad na die einde toe en oral is daar allerlei afsluitingsfunksies, se geleentheid om ook 'n bietjie voorraadopname te doen oor dit wat verby is en te herbeplan met die oog op die toekoms. Is 'n aangename tyd, is 'n wonderlike tyd en veral met die vooruitsig van die Kerstyd wat voorlê, tyd saam met ons familie en ons vriende en dan natuurlik daai groot waarheid van God wat in Christus Jesus mens geword het. Dis om voor die deur, nê? Maar ek is so bly dat jy ingeskakel is op hierdie aflewering, hierdie program Toekomsvenster. En ek vertrou dat in ons saamkuier, nou maar saam met Dawie Spies, jy ook sal beleef, wow, dit was die moeite werd om so besig te wees met die Here se dinge. Toekomsvenster is so opgewonde oor die gaste wat ons weekliks hier by ons in die ateljee ontvang. En vandag weet ek dat julle die getuienis van hierdie man sommer baie, baie gaan waardeer. Baie, baie welkom, Dawie. Baie dankie, wat 'n voorreg, Jannie. Dawie, jy's nou Dawie Spies, maar die naam klink mos nou baie bekend. Die Spiese en so, vertel 'n bietjie vir ons. Wel, dit is nou maar Spies, jy weet, meeste van die ouens dink maar altyd aan die Springbok Peer en sy pa wat my broer was, Oorlede Peer. Ja, ons is baie geseend, ons het 'n wonderlike familie en ek het ook 'n pa gehad wat in die bediening was en groot diep spore getrap het. Dawie, jy is in besonder betrokke by 'n bediening wat reg oor Suid-Afrika 'n impak maak. So vertel eers vir ons daarvan asseblief. Jannie, ja, ek is so bevoorreg, so dankbaar. Ek is dink een van die min mense in my lewe wat ek weet van wat my droom uitleef. En daai droom is letterlik om elke dag in diens te staan van die werk van die Here. Ja. En wat ons gedoen het, ons het so 10 jaar gelede het ons baie spontaan. Dit het gekom as gevolg van 'n man wat uit 'n gebroke situasie was en ons het net begin saam bid. Ja, ja. En iemand het gevra, kom ons bid vir die ou en ons het in 'n vergaderplek by mekaar gekom begin bid en toe sê die ouens maar hoorie kan ons nie weer by mekaar kom nie. Ja, en ons het toe weer gekom en uiteindelik is ons toe onder 'n boom en toe uiteindelik is ons by 'n restaurant in en ons het nie eens 'n naam gehad nie. Ja, ja. En uiteindelik het ons gesê maar hoorie hier's iets baie meer dinamies as net sommer so. Kom ons gee ons dan ten minste 'n naam. Ja, ja. En almal het toe gaan uitdink wat se tipe naam kan ons dit gee en ek het by die huis gekom en my vrou het so die ding gekyk en gesê weet jy wat ek dink julle moet manne van die woord wees wat dink jy daarvan ek sê man kom ek gaan sê dit vir die manne ja en dis waar manne van die woord begin het ons het letterlik met 'n paar manne begin en vandag het ons 'n klomp takke in die land oor die naam kom toe van vroutjie af man ek gaan dit nie hard erken nie maar jy weet baie keer luister ou Jan. Ja ja luister ja en vandag is dit georganiseer in 'n bediening. Ek wil amper sê, seker omtrent in elke gemeenskap in Suid-Afrika is daar iewers 'n klompie mense wat rondom hierdie tema by mekaar kom en 'n verbondenheid met mekaar staan. Jannie, ja, ek dink laat ons dit vir mekaar duidelik sê. Ons is nie daar om die kerk se werk te vervang nie. Inteendeel, ons is daar om die kerk aan te vul. Ja. Jy sien baie mense het met die Angus era het hulle na Angus toe gegaan en baie van daai mense was kerkloos en kerklos. Ja, ja. En ons het die geleentheid gesien om vir daai ouens spesifiek in die dorpe wat hierdie manne behoefte het. Dis reg, ja. Dat daai ouens wegraak. Hulle raak skoon weg. Hulle wil nie party is nog kwaad vir die kerke en vir die situasies en ons het dit gevoel, kom ons begin 'n manne ding met 'n spesifieke kultuur en ons kultuur is eenvoud. Ons is glad nie dogmaties nie. Ons help net om manne te help om by verantwoordelikheid te kom. Ons help manne om beter verhouding met die Here te kom, om beter manne in die woord te kom. Ja. Want die oomblik as dit gebeur, dan is daar 'n transformasie en dan verander sy vrou en dan verander sy kinders. En dan help ons hierdie ou om 'n disipelmaker te word. Ja. En ek dink dis wanneer die kerke inkom, waar ons hierdie ou dan kry dat hy by kerke inskakel en by gemeentes. En uiteindelik sit kerke met ouens wat in leierskap is as gevolg van manne van die woord. En dis presies wat ons wil hê. Mense kan eintlik sê dis 'n hulpbediening, nê? Dit wil uiteindelik mense terugkanaliseer want daai langtermyn opvang, versorging, inskakeling ensovoorts is tog iets wat hierdie plaaslike gemeente plaasvind. Absoluut. En ek dink die hele ding wat ons koester is die feit dat ons nie dogmaties is nie. Ja. Ons is net manne. Ja. Ons probeer dit eenvoudig hou en as die manne bymekaar kom, dan sing ons een liedjie wat almal ken en ons praat oor manne goed en ons het nog steeds 'n hooftak. En by die hooftak neem ons DVD's af van sprekers en ons stuur dit na die manne toe. Ja, ja. Want Pofvader kan nie die sprekers hê wat ons het nie. En ek dink op grond daarvan gee ons vir hulle intellektuele inligting wat hulle kan help. Ons praat oor aktuele sake soos pornografie. Ja. Ons praat oor hoe om 'n goeie pa te wees. Wat behels die huwelik? Sekere areas in 'n man se lewe wat vir hom baie moeilik is. Ja. En wanneer manne bymekaar kom en ons kan tussen mekaar praat, dan kom maar 'n gemaklike sone by mekaar. En ek dink dis Jannie wat ons aanspreek. Maar Dawie, manne is tog sterk mense.
Hulle het toch nou nie sagtheid en worstel nie met probleme nie. Sien ons nie maar as manne die dinge sommer dadelik reg nie? Of is daar ook by manne regtig emosionele behoeftes wat julle raak boor? Ons sien gebrokenheid. Ek dink in die tyd wat ons leef, sien ons manne wat baie verneder is. Ons sien manne wat nie werk het nie. Ons sien manne wat deur egskeidings gaan. Ons sien manne wat ontnigter word uit die era van apartheid waar manne weermag toe was. Ja. Waar manne nou in 'n wêreld is waar hy werklik by God het kom. Jy weet, ons het in 'n baie veilige vakuum met ons geleef vir baie jare. Ja. En ons is so gemaak en so gelaat staan. Ons era, Jannie, het nie geweet, ons paas het nie geweet om met ons te kommunikeer nie. Ons paas het nie verhoudings met ons gehad nie. Ja. En skielik word ons in 'n wêreld waar pa genoodsaak is om bietjie by sy seun uit te kom. Ja. Hy word genoodsaak om bietjie stil staan en te sê, weet jy wat, ek wil nie dieselfde mistasting wat my pa met my gehad het, wil ek oordra aan my nalatenskap en my kinders nie. Ja. En skielik sien jy manne wat skielik sy kinders omhels en skielik saam met sy seun hand om die lyf staan. Ja. En dis 'n nuwe era, dis 'n nuwe dinamika. Dis reg. En ek dink wat my opgewonde maak is dat ons sien 'n nuwe Josia generasie van jong manne wat opstaan. Ja. En daai manne kan skielik God anders beleef. Ja. Jy weet, ek en jy het God beleef op 'n ander manier as wat hierdie jong manne is, want jy sien, as ek as 'n pa vir my seun sê, ek het jou lief, dan kyk jy die seun my snaaks en hy smile net, maar my pa kon dit nie vir my sê nie, Jannie, want sy pa het nie vir hom gesê nie. Ek kon dit ook nie vir my pa sê nie. Is dit nie wederzijds, so nie? En so aan. En nou, vanuit ek het besluit die dag toe ek getroud is, ek gaan leer om te sê, ek is lief vir jou. Ja. En so ek soen my seuns op, my dogters, my kleinkinders en die res ook en so. Maar dit is so dat ons emosioneel so bietjie aan die agterspeer gesuig het. Nee, ons kon moes slim wees en ons moes produseer en ons moes sterk wees. Maar ons kon nie, ons mag nie swak gewees het nie en daai sagtheid in onsself uitgedruk het. Wat so wonderlik is dat ons kinders kan aanvaar dat ons deesdae foute maak. Ja, jy weet, ons vaders was mos foutloos. Hulle was Superman. Ja, ja, hulle was Superman. En hulle kon nie huil nie. Jy weet, hulle het daar om die hoek gestaan en hulle het op hulle tande geknars en hulle daar gestaan asof hulle sterk was, want hulle pa het hulle so geleer. Ja, ja. En deesdae kry jy dat uit die gebrokenheid het. Ja. Sien 'n kind maar, "Wow, my pa is real." Ja. My pa sê hy's jammer vir ma as hy fout gemaak het, terwyl ons pa's dit nooit gedoen het nie. Ja. So Jannie, ek is baie opgewonde om te sien dat ons leef in 'n era. En wat so wonderlik is om te sien hoe gemaklik die jong, ek wil amper sê dinamika vir die jong mense inskakel. Ja. Ja. En dat hulle vir ons kom sê, ons is so bly oor manne van die woord dat my pa huis toe kom en my ma se voete kom was. Ja. Jy weet, en dan sien ons dat die pa verander, dan sien hy is in die woord en dan sê hy vir hulle ek is jammer en hulle hou huis godsdienst weer. Ja. So Jannie, as ons net een huis in Suid-Afrika kon verander, sou ons in ons doel geslaag het. Ek sit sommer dink aan Dawid, vir wie die Bybel sê hy was 'n man na God se hart, nê. En dan lees jy mense in die Psalms en jy sien hoeveel worsteling daar in sy lewe was. Daar was soms tye van twyfel, van alleen, van vervolging, van onredelikheid teenoor hom en so aan. En hy was ook 'n man met sonde gewees, soos alle manne, nê. En tog het God, daar was 'n hartkonneksie gewees tussen Dawid en God. Wat belangriker was is die goed wat Dawid gedoen het. Ja. God het gesê, maar ek sien daai hart raak en daai hart is 'n hart wat uiteindelik soek na gemeenskap met die Vader. Jannie, ek dink daai hart is eintlik maar niks anders as opregtheid nie. Ja. En ek dink God kyk dwars deur jou intensies. Ja. En ek dink weer eens by die woord gebrokenheid. En ek dink in die wêreld wat ons leef, sien ons gebrokenheid. En ek dink God sien die opregtheid deur gebrokenheid. Ja. En as jy by daai punt kom, 'n kind se snaakse ding. 'N kind evalueer jou baie vinnig. En ons het altyd gedink 'n kind sal my se swakkeling sien. Ja. As hy gebrokenheid sien. Ja. En intedeel sien hy sterk man. Ja. So ja, dit is waar. Nou Davie, hoe organiseer julle manne van die woord landwyd? Wanneer kom die ouens by mekaar? Wat doen hulle wanneer hulle by mekaar sien? Nou wel gesê hulle sing so liedjies saam en so aan. Is daar 'n formaat wat almal moet volg of besluit elke tak nou maar? Noem julle dit ook takke? Ons noem dit takke. Ja. Jannie, wat gebeur het toe ons dit begin het? Het die behoefte begin kom. Ja. En die ouens sê kom doen iets by ons dorp op. So ons het naderhand op ons webwerf mannevaniewoord.com het ons noem dit 'n starterpack. Ja. Nou starterpack is 'n eenvoudige ding en daarin sê ons vir jou wie ons is. Ons is absoluut nie seksisties nie. Ons is nie dogmaties nie. Ons hou dit eenvoudig. Ja, dat eenvoudig beteken kom ons bid vir mekaar, kom ons bedien vir mekaar. Ja, ja, ja. En daar het ons 'n basiese riglyn. Ja. So 'n pakket saamgestel en vir 'n ou daar buite te sê,
so begin jy tak. Ja, ja. Weet jy hoekom? Want die kerke was eers baie skepties oor ons. Hulle het gedink, ja, hierdie ouens gaan weer 'n kerk begin. Ja, ja. En inteendeel, ons wil die kerke volmaak. Ja. Ons wil ouens bekragtig, ons wil ouens broederskap, ons wil ouens goeders leer, want baie kerke het nie daai dinamika nie, want elke kerk het maar sy eie ding. Ja, ja. Maar ons wil oor daai ding beweeg. Ja, ja. En ons wil vir daai ou, daai man, ons noem hulle die grove Gerte. Ja, ja. Ons wil hom help en ons wil hom sterk maak. Ja. Dat hy uiteindelik die man van God kan wees wat God ervoor kan gebruik. So, dis maar wat ons doen. En grove Gerte kom uit die AGS, hy kom uit die NG, die Hervormde Kerk, die Pinkster Protestante Kerk, die Volle Evangelie Kerk, die volle spectrum van denominasies. Ja, kyk, ons werk eindelijk met die gebroke ou. Ons hart is nie vir die ou wat in die kerk is, wat jy se ouderling is nie. Ons hart is vir die ou wat daar buite is, wat nie meer kans sien vir kerk. Hy dink die kerk het hom al afgeskryf. So manne bring manne. Ons bring manne. Ja. En want jy sien, elke ou ken altyd iemand wat uitgebrokenheid het kom. Ja, ja. En dan sê jy van, hoorie man, hierdie is nie 'n kerk nie. Hierdie is net manne, kom ons praat. Ja. En dan praat ons mekaar en ons deel. En dan sing ons 'n ou liedjie. Jy weet, almal ken 'n liedjie. Ja. Nou nie oordoen nie. Ja. Ons gebruik 'n paar voorbeelde en ons sing 'n liedjie en ons kom by mekaar en dan bid ons vir mekaar. Ja, ja. En dan bring ons die woord. Ja. So alles binne 'n uur. Ja. So ja, ons het al 91 takke in Suid-Afrika. En ons doelwit is 600 takke in die volgende 10 jaar. Ja, ja. Wat ons daardeur wil bereik is dat ons wil eenvoudige, as jy bijvoorbeeld op vakantie en jy gaan Hartenbos toe, ja, ja. Dan gaan jy precies by Hartenbos kry as wat jy in Pretoria kry. Ja, ja. So ons hou dit eenvoudig, ons hou dit binne 'n uur, ons hou dit buite die grense van dat ons kerke of enig iets afmaak, en as hierdie ou nou verkeerd is en daai ou glo, sê is nee. Ja. Kom ons fokus, waar kan ek jou bedien vandag, waar kan ek jou help vandag? Dis reg. En dis waarop ons fokus, Jannie. Ja, ja. Jy reis nou dwars die Suid-Afrika en besoek hierdie takke en bedien dan ook daar. Jannie, dis deesda amper onmoontlik, maar ons het al 'n klomp ouens soos Henry Jackson en Freek Vermaak en mense wat by ons baie betrokke is. Ja. Hulle gaan na plekke toe en hulle bel ons en sê, man, daai plek en die aard soek 'n plek en dit. Ja. En dan gaan ons nou, hulle stuur vir die inligting en wanneer ons dit moontlik kan doen, dan gaan kuier ons vir hulle. Ja, ja. Maar ons stuur vir hulle in elk geval solank al DVD. So as daar takke is wat wil kom, hulle kan ons kontak. Ja. Ons sal met hulle kontak maak en ons soek net 'n ou wat 'n hart het. Ja. Jy weet, Jannie, ons het gesien dat een ou, jy weet, die Here het al lank al in elke dorp een ou gesit. Ja, ja. En ons wil net daai een ou raak praat. Ja, ja. Want jy verstaan nie hoe wonderlik is dit, dat as jy 'n gemeenskap kan verander, om met jy ouens bereik wat die kerke nie kan bereik. Dis reg. Jy weet, op 'n baie eenvoudige manier. So ons kom by golfklubs by mekaar, ons kom by skole by mekaar, ons kom by lapas by mekaar, letterlik enige ruimte, enige ruimte wat ons, een dag het ons, in Bethlehem sal ek nooit vergeet nie, het ons by 'n plek by mekaar, ek gaan nie die naam sê nie, maar die vorige aand het die ouens nog gekuier en ons het so oor die bierborrels nog getrap. Ja, en ja. Iemand het gesê, hoorie, verskoontig, en ek het gesê, nee, dis Christus se kuierplek. In die wereld, nee, dis waar hy homself waarskynlik ook sou, hy sou ook daar gekuier het, nee, die ouens wat ons soek het. Ja, en ek dink dit was wonderlik, daar was ouens wat daar gesit en gesê, maar julle doen oulike, wat se kerk is julle? Ja. Nee. Ja. Kom sit nader, kom luister na die goeie nuus. Dawie, jy wat nou so intens saamwerk met manne en so aan. Is daar, wat is die vraag, wat is die goed waarmee manne worstel? Is daar, sou jy kon sê, daar is 1, 2 en 3 van goed wat tans regtig ons manne in Suid-Afrika so bietjie omkrap en waar hulle begeleiding en ondersteuning nodig het? Jannie, ek dink die manne se grootste soeke, en ek praat van ons ouens in ons era, se grootste soeke in hulle lewe was die identiteit wat hulle nie gehad het nie. Ons het gedink identiteit lê om taf te wees, om rugby te speel, om sterk te wees, om op die grens te gaan veg, sodat jy kan op 'n manier 'n ego-identiteit kry, dat mense kan dink dat jy's oké. Ja. En dan kry jy die manne wat hard probeer werk het, en geld probeer maak het, en in hierdie proses alles verloor het. Ja. Hulle kinders verloor het, hulle vrouens verloor het. En ek dink, ons kry daai gebrokenheid. En in daai gebrokenheid, kom ons sê vir hom, nee. Weet jy, kom ons verduidelik vir jou, wie is jou vader? Ja. Want mense wat nie weet wie jou vader is, die kan jou vader aanbid nie. Ja. Onthou, hulle het nog 'n persepsie van 'n God, wat nog daar bo is, wat kwaad is. Ja, ja. En jy moet op ergens in jou lewe, moet jy iets probeer reg doen, om hom te beïndruk. Ja. Ja. En hulle verstaan nie, dat Jesus het daai werk vir ons kom doen. Hy het God beïndruk, deur dit wat op die kruis gedoen het. Ja, en ek dink die mense verstaan nog nie heeltemal hierdie genade konsep nie. Ja, en wanneer ons dit vir hulle vertel, dan snap hulle iets. Dan word hierdie pligpleging, word 'n verhouding. Ja, en Jannie, dis onbeskryflik om te sien hoe manne se lewe verander. Maar dan skielik is die werk wat jy vir die Here doen, is nie meer vir jou moeite nie. Ja. Jy doen dit omdat daar romanse betrokke is. Jy doen dit omdat jy voel,
Ah, jy is so wonderlike God. Ek wil dit so graag vir u doen. En ek dink Jannie, dis eintlik wat ons wil bereik. Dawie, oom Angus het 'n besondere bediening begin onder manne en ek weet dis nou al gedesentraliseer regdeur Suid-Afrika word van hierdie byeenkomste gehou en dan hoor ek nou die werk wat gedoen word onder die manne waarmee jy besig is. Sou jy sê daar's 'n beweging onder manne in Suid-Afrika? Absoluut Jannie, ek is so dankbaar. Ek werk ook tussen die boere. Ek het verlede jaar die voorreg gehad om by Nampo by die Graan SA se boeredag die biddag waar te neem. Ja. En dit was vir my so wonderlik om te sien dat ouens verby kerke kyk en na die realiteit van God kom en sê God ons het U nodig. Ja. En ek dink Jannie, as 'n man dit nie besef nie, jy sien geld kan jou God word, dat jy God nie nodig nie. Ja, jy weet jou omstandighede, jou passie, jou hobbies, jou goeders wat jy doen kan jou God word en dat jy God nie nodig nie. Maar ek kan duidelik sien in Suid-Afrika het ons God nodig. Ja. En ek dink wanneer jy by daai punt gekom het van gebrokenheid en jy besef jy het God nodig, dan tel klein goedjies nie meer nie. Ja. En ek dink Jannie, ja, ek dink dit is wat ons sien. Die Angus era het geweldig ouens, ek wil amper sê op 'n gelyke vlak gebring. Want hierdie oomie wat 'n boer was, hy praat reguit met jou. Hy het geen aksent, hy het geen snaakse bybedoeling nie. Hy het die man in sy wese aangespreek, binne in sy, ek wil amper sê in sy diepte aangespreek, hom uitgedaag. Jy weet 'n Afrikaner, as jy hom uitdaag, hy sou oor 'n muur spring. Ja. Want hy is 'n ou wat van 'n uitdaging. Hy hou van 'n uitdaging. En ek dink Angus het dit gesien. Dis hoekom hy so gefokus op die Afrikaner, want hy weet die Afrikaner is 'n dinamiese wese. Ja. Hy kan enige ding kan hy oorkom. Ja. Maar hy het hom uitgedaag om te sê word 'n man van God. Ja. En jy sien wat gebeur het is dat uit hierdie ding uit het die ouens begin vra. Ja. Ja. En die ouens het weer teruggegaan na hulle kerke toe en hulle het nie heeltemal altyd daai antwoorde daar gekry nie. Ja. Want elke kerk het sy eie dinamika. Ja. Jy weet alle kerke verstaan nie daai dinamika van Angus nie. Ja. En uit dit uit het ons begin iets sien in Suid-Afrika. Dat manne, wit, swart, maak nie saak wie jy is nie. Ja. Weer eens uitgebrokenheid het. Ja. Dan raak jy eg. Ek het dit gesien Jannie, manne op hulle knieë neervaal sonder enige intensies en God aanroep in sy wese. Jy weet ons sien dit hoe manne hulle seuns begin te seën. Ja. Dis 'n nuwe dimensie in die land. Ja, ja, ja. Ek het een keer in die Kaap het ek 'n man gesien en ons het hom uitgedaag. Ons leer manne, sit jou hand op die seuns se skouer en spreek vandag lewe oor hom. Dis reg. Daar's een man wat vir my gesê het, hy het nog nooit in sy lewe aan sy kind geraak nie. Sjoe. En daai man het so gehuil omdat hy vir die eerste keer in sy lewe daai dinamiese krag van God oor sy seun gespreek het. Dit verander manne se lewens. En intussen was daai behoefte maar altyd daar nie, maar hy kon net nie daai brug slaan nie. En hy het nie geweet nie Jannie. Jy weet my volk gaan ten gronde as gevolg van gebrek aan kennis. En ek dink weer eens, ons wil nie teologie oordra nie. Ons wil basiese kennis aan manne oordra om te sê, man, om 'n man van God te word, wees net opreg in wat jy doen. Dit is so moeilik nie. Dis nie so moeilik nie. Jy weet, net om te bid elke dag, net om in die woord te kom. Ja, ja. Besef jy jou afhanklikheid van God, Janie, en ek dink dis wat ons wil bereik. Ja. En hierdie manne, jy het nou op 'n stadium gepraat oor Afrikaanse manne, manne wat Afrikaans praat ensovoorts, en tog het jy ook gesê dit maak nie saak wie hulle is nie. Dit want ons manne wat Afrikaans praat, besef ook maar God het ons hier geplaas. Hier's 'n roeping. Hier's 'n roeping op ons lewens om Suid-Afrika te maak werk ter wille van ons kinders, ander mense se kinders, en kleinkinders en generasies wat gaan kom. En dis ook 'n ding wat op die tafel land van manne wat in hierdie tyd lewe. Jannie, absoluut. Weet jy wat is vir my so wonderlik dat deel van ons Afrikaner en ek is nie hier om die Afrikaanse visie so uit te stel nie, maar die uniekheid van die Afrikaner is baie duidelik dat ons voorgeslag, dat daar's in elke man wat nou luister, is daar iemand in sy voorgeslag. Miskien was jou pa dalk nie 'n man van God nie, maar jy dalk 'n ouma gehad. Daar's in elke man in Suid-Afrika wat op hier loop, is daar iemand wat 'n rol gespeel het in jou lewe. En dis wat vir my so wonderlik is, is dat die woord sê dat sy woord sal nooit ledig na hom toe teruggaan nie. So daai gebede van daai ouers, daai ouma gaan waar word. Jy sien, en as ek nou met iemand praat, dan weet jy outomaties daar is iemand in sy lewe. Ja. En God wil eintlik hê omdat ons in die beeld van God gemaak is, dat ons daai plek moet vat om te sê ek is 'n man van God. Ja. Ten spyte van die foute wat jy gemaak, jy gaan 'n fout maak. Ja, ja. En as daai man daai plek gaan neem, gaan hy eers homself herstel. Ja. Hy gaan eers sy kind herstel, sy omstandighede herstel, sy omgewing herstel. Ja. Ja. En dan glo ek Suid-Afrika. En ek dink dis wat God wil doen. Ja. En ek dink daar's 'n uniekheid in die Afrikaner, Jannie. Ek is verskriklik lief. Weet jy, ek kom by baie plase dat die plaaswerkers vir my sê hierdie man is real. Ja. Hierdie man
ek gaan saam met hom op pad loop. Ja, ja. Want ons kan hard werk, maar vanavond gaan ons hard bid. Ja, is en dit is vir my prachtig. Ja, ja. Dis die dynamika, dis hoekom, ek wil amper sê die DNA van Suid-Afrika nog steeds werk, Jannie. Ja. En ek dink die duivel hou nie daarvan nie. Nee, hy hou nik. Nou Davie, vir mense kan jou webwerf vir meer as een rede besoek, hulle kan daar gaan uitvind of daar in hulle eie omgewing 'n tak is, maar en nog meer is dit, juist veral omdat jy hierdie visie het om hierdie takke dwars deur Suid-Afrika te ontplooi, is daar dalk iemand wat kyk, luister en sê, maar wag 'n bietjie, ek dink die Here roep my om hier in ons eie omgewing te begin om manne by mekaar te kry, dat ons sy aangesig soek en dat ons in samenwerking met manne van die woord sy koninkryk ook hier in ons gemeenskap sien kom en soaan. Net weer daai webadres asseblief. Die webadres is manne van die woord www.mannevaniewoord.com en ja Jannie, ons hou ook spesiale aande, ons bring springbokke saam met getuienisse, so hulle kan ons gerus kontak, ons hou hierdie bok en biltong aande, ons het al 50 van hulle oor Suid-Afrika aangebied, ons kry ouens soos Vleisversage, Jannie de Beer wat hulle getuienisse vertel en dit verander ouens se lewe, so dis baie opwindend om dit te sê, so julle kan my nommer ook kry by die webwerf. Julle kan my skakel, ek doen motivering by skole ook en ek praat met onderwysers en met kinders so, met groot liefde, ons is daar om 'n verskil te maak. Die koms is naby Jannie, ons moet 'n verskil maak. Davie, baie baie dankie, baie seën op dit wat julle doen. Dankie vir die groot voorreg en alles wat Kruiskyk ook doen, baie dankie. Tyd saam met die Here is van absolute belang as jy die uitdagings van elke dag suksesvol wil hanteer. Toekomsvenster stel 'n reeks stilte tyd handleidings beskikbaar wat jou wil toerus vir die lewe. Belangrike temas word oor 'n 9 weke periode minder as 12 minute per dag aangebied. Temas soos jou identiteit, wie is jy? Hoe om keuses en besluite te maak? Hoe om heelheid in jou geestelike en emosionele lewe te bereik? Wat volgelingskap van Jesus in die praktyk van elke dag beteken. Liefde vir mekaar en jou getuienis in die wêreld is nou reeds beskikbaar. Bekende skrywers het meegewerk om uitstekende stilte tyd materiaal daar te stel wat jou op koers sal hou. Skakel Drini by 011-665-2017. Maak Toekomsvenster vandag nog jou persoonlike geestelike toerustingsvernoot. Davie, jy is vir my so aanmoediging. Ek ken al vir Davie baie, baie jare en ek is so dankbaar vir die merkwaardige werk wat die Here in sy lewe doen. Davie kry die geleentheid om dwars deur Suid-Afrika te beweeg en met verskeie groepe van mense, belangegroepe te kuier en met hulle gesels oor die unieke ervaring van man wees. Nou, daar's natuurlik dames wat vandag ook na ons luister en interessant is dat daar wele ook 'n vroue van die woord beweging het wat nou saam met die manne van die woord loop, maar dis nou 'n redelike nuwe ontwikkeling, maar terwyl van dit wat Davie nou gedeel het met ons, praat ons dan nou in die besonder oor daai merkwaardige, wonderlike ervaring om 'n man te wees. Nou, vrou sal moeilik te kan ervaar wat hier in die wese van 'n man aangaan, want dis mos nou eie soort te gaan man wees. Soos wat manne nou duidelik baie moeilik verstaan wat in 'n vrou se siege aangaan, want natuurlik vrouens is 'n baie spesiale spesie en ons is vir hulle baie baie lief en is heerlik dat ons saam deel kan hê. Man en vrou soos wat God hulle gemaak het, Adam en Eva vennote, nê, in die koms van God se koninkryk. Maar 'n man het 'n besondere verantwoordelikheid in die verband. En is lekker om so saam met Davie te kon kuier en ook saam met die manne wat vandag ingeskakel is op hierdie aflewering van Toekomsvenster te kan gesels. En ek wil sommer so vir die manne kom sê, julle broers, ons het 'n ontsettende verantwoordelikheid, 'n wonderlike voorreg, maar 'n grootse verantwoordelikheid in die tyd waarin ons lewe, om as gehoorsame beelddraers van die lewende God in hierdie wêreld waarin daar soveel troosteloosheid en gebrokenheid is, die perspektief van 'n reddende en 'n liefdevolle God wat omgee vir mense in te dra in elke samelewingsverband waar ons onsself aantref. Nee, David verwys na boere in daardie gemeenskap. Hy verwys natuurlik na onderwysers. Ek dink aan mense in die mediese professie, in die regsprofessie, in die politiek, in die ekonomie, mense wat in gasvryheidsbedryf is, mense wat op 'n ander manier in ondersteuningsdienste betrokke is, in die stadkundige bestel. Maak nie saak nie. God roep ons om in hierdie tyd
as manne in die besonder ons roeping te ontdek. En daardie roeping hou natuurlik verband met die gawes wat hy vir ons gegee het. En dan daardie gawes sommer met groot oorgawe en entoesiasme in hierdie wêreld te gaan uitlewe en vir mense te gaan sê dis 'n voorreg om 'n kind van die lewende God te wees. Ek dink nou maar sommer net aan die rol van 'n pa in 'n huis. Jo, 'n pa is daarom belangrik, hè? Ma is net so belangrik, maar 'n pa is belangrik. En weet julle, so dikwels wanneer dit verkeerd loop in mense se lewens, of dit nou 'n dogter is en of dit 'n seun is, of dit 'n jong man of 'n jong meisie is, en selfs of dit 'n volwasse man of 'n volwasse vrou is, dan is die verwysingspunt, die pad na daar waar dit verkeerd geloop het, baie dikwels my pa. My pa was nie toeganklik nie. My pa was 'n autokraat. Hy het ons met 'n brute dissipline bestuur en ons het nooit die kans gehad om enigiets te sê nie. Of my pa was doodgewoon net afwesig, altyd besig met 'n klomp ander dinge. Hy het vir ons gesê hy werk sodat ons die beste kan hê, maar ons sou so graag 'n stuk van hom wou gehad het sonder dalk ietsie van daai luksere waarmee ons so saamgeleef het. Ons het ons pa gemis. Pa wat 'n drankprobleem gehad het en steeds het. 'n Pa wat kinders gemolesteer het, verbaal en emosioneel en liggaamlik te nagekom het. Of die ma in die huis, die vrou, die moeder te nagekom het, seer gemaak het, afgeknou het, gebrutaliseer het in die negatiewe impak wat dit gehad het op die kinders. En so kan 'n mens maar aangaan. 'n Pa wat seksisties is en rassisties is in sy uitsprake en dit alles in sy kinders se lewe gereproduseer het tot op 'n dag dat hulle met hulle eie gebrokenheid gekonfronteer word en vra, maar waar het dit verkeerd geloop? My pa. O, en ek wil vandag die manne in Suid-Afrika, met name die pa's, oproep dat ons die verantwoordelikheid het wat ons het. In die eerste plek teenoor die vrou wat God in ons lewe gebring het, maar dan in die besonder hulle wat deel vorm van ons huishouding, ons kinders, om hulle so voor te gaan dat hulle die kinders in ons lewens kan sien. Maar my pa volg God. Ek dink maar aan Dawid, nê? Ek het daarna verwys, man van God. Was hy volmaak? Geen opsig. Het Dawid sonde gehad? Absoluut. Ons weet van sy sonde. Ons gaan dit nie nou hier in die groot klok hang nie. Ons almal het maar ons sonde, nê? Daar is nie groot en klein sondes by God nie. Sonde is sonde. Dawid was 'n man wat ook maar gestry het met dit wat verkeerd is in sy lewe. En God sê, 'n man na my hart. Want daar was 'n hartskoneksie. God se hart en Dawid se hart was gesinkroniseer. En naarmate Dawid gegroei het in sy verhouding met God, het dit seker sterker en sterker en sterker geword. En ons vind hoe dat Dawid dikwels in die Psalms sy nood uitkreun voor God, net om dan weer sy substansie, sy sekuriteit te vind in die God aan wie hy homself op 'n manier weggeteken het. Julle kan manne van die woord, manne in Suid-Afrika, manne wat ingeskakel is op hierdie program, paas met name, besigheidslui, entrepreneurs, mense wat leiding gee, leiers in die samelewing, in die politiek en ander bedrywe, waar jy as man 'n verantwoordelikheid het, kan ons nie net weer opnuut 'n hart ontwikkel wat in lyn is met God se hart, 'n gesinkroniseerde hart, 'n hart vir God, 'n sagte hart, wat vir hom en sy koninkryk sal klop. Mag die Here dit in my en in jou as manne se harte 'n werklikheid kom maak toenemend. Dankie hoor, lekker om saam te kuier. Ek waardeer ook vir die vroue wat vandag ingeskakel was. Ons waardeer julle verskriklik baie en as die Here ons seën volgende week, dan kuier ons weer saam met mekaar.